is by jou. Hy maak jou soos lig wat skyn in die wêreld. Blydskap sal jou weer kom stig. Vreugde sal in jou kom woon. Nasies sal kom na sy lig. Die koning sal buig voor sy troon. Goeienaand, baie welkom by ons hemelvaartdiens vanaand. Dis lekker om elkeen van julle hier te hê en ek glo dat hierdie volgende paar minute vir jou vanaand gaan goed wees. Ons dink aan Jesus se hemelvaart, die 40 dae na die opstanding van Jesus Christus, het hy ook opgevaar na die Vader en so wonderlik, net daar is vir ons 'n wonderlike vooruitsig, 'n ewige vooruitsig. Handelinge 1 vers 11 sê die volgende: Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die lig? Hierdie Jesus wat van julle af in die hemel opgeneem is, sal net so kom soos wat julle hom in die hemel sien weggaan het. Ons weet Jesus kom terug en as Jesus terugkom, kom haal hy sy bruid in heerlikheid en in mag en gesag sal op sy skouers wees. En daarna sien ons uit en ons gaan meer daarvan hoor vanaand. Maar ek wil net hier met so na een of twee mense toe draai, net vir hulle sê welkom en hallo, is lekker om jou hier te hê. Ons is 'n vriendelike gemeente en is lekker om so
saam met ons geloofsfamilie te wees vanavond. Waar sy ons geniet van nog een paar mense kans om in te komen. Ik geloof, Jesus sit plek vir allemaal vanavond. Fantastisch. Kom ons sluit neer die oor, en bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie baie speciale dag. Die dag wat ons net dink aan u hemelvaart. U wat toegevou is in die wolke en teruggegaan het na u Vader. U het na hierdie aarde gekom as 'n onskuldige baba, skreeuwend, huilend, in 'n krib gebore, en u het wonderwerke gedoen. U het gepreek, u het gelykenisse vertel, u die wêreld kom verander. Later gesterf op 'n kruis, 3 dae later die dood oorwin, 40 dae later is u na die Vader in die hemel. En Here, dankie dat ons vanaand kan weet, u is die een wat weer sal terugkom. U sal u bruid weer kom haal, soos die Galileese manne u sien opgaan na die hemel, sal u weer terugkom. Die wolke sal skeer en u sal u bruid kom haal. En dis waarna ons uitsien. Ons weet, ons as gelowiges het die hemelse vooruitsig. Ons sal saam met u wees, ook in die hiernamaals. Dankie vir ons tyd so saam vanaand. Dankie vir hierdie dag. Dankie dat ons het kan saam vier. As gelowiges is my gebed in Jesus naam. Amen. Nou, ek dink jy het gesien hier sop en allerhande lekker goed hier buiten. Ons gaan na die tyd lekker saamkuier. Is nie 'n lang diens vanavond nie, maar die bekommerd wees nie. Ek weet die kinders en allemaal is hier. En ek glo dat jy vanavond gaan geniet saam met ons. En lekker kuier na die tyd. Ons is een vriendelike gemeente. Ons hou van mekaar. Hier is baie liefde soos jy ons besoek. Dink ek gaan jy het ervaar vanavond. Ons gaan ook net vannacht kyk na 'n paar hoogtepunte in die gemeente op video, en ons wil ook vir jou baie dankie sê vir jou financiële bydra. Die helpers gaan verby kom en het opneem. Dankie dat jy dit vir ons moontlik maak om ons goeie werk te kan doen hier by Kruisweg. Baie dankie, helpers. Staan saam met ons, ons gaan die naam van die Here vanavond groot maak, so 'n spesiale aand. Loof die Heer, hy is goed, loof sy heilige naam,
laat alles in die goed heel af die Heere loof. Uit my sonde vergeef en my maak my sy kind. Laat alles in die goed heel af die Heere loof. Kom, ons sing het saam. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart. Hy gee al wat roep.
Kom eens zing mijn handen even op naar u. Mijn handen ek op naar u. Ek loof u naam en buig voor u. Want u is hier. To bow down, here I am to
Kom ons sluit ons oor. Almachtige Vader, Jesus Christus en Heilige Geest, Heere, dit is vir ons een groot voorreg om net weer hier bij elkaar te kan komen op zo'n speciale dag. Heere, die lied wat ons nou net gesing het gesê, ons sal kom buig voor U. We will come and surrender. En Heere, die rede daarvoor is, want ons weet nie hoeveel dit gekos het, om deur al die pijn te gaan, al die lijden voor ons, zodat ons een intieme verhouding met U kan hee en een dag saam met U in die eeuwige lewe kan spandeer. Ons sal nie verstaan precies wat het gekos het nie, maar mag dit ons levens verander. Mag ons wil aan U kom offer, dat ons wil nie geskied, maar dat U wil geskied. Dank je Vader vir U goedheid, dank je dat U wonderlik is, dank je Heere dat U ons lief het. Help ons om te verstaan wat het is, Hemelvaart, hoekom het so belangrijk is, en hoekom U naam verheerlik moet word. Dank je Vader daarvoor, in die naam van Jesus, en ons allemaal sê saam, Amen en Amen. Jy kan een sitplek neem, baie, baie dankie. Baie dankie aan Biddingspan. Van my kant af, baie, baie welkom hier so vanavond. Soos julle kan sien, is ons een lekker groot groep, so ek is opgewonde, en dis vir my regtig een groot voorreg, om die woord van die Here vir julle te kan bring vanavond. Hemelvaart is een baie, baie speciale dag vir ons as christene, want dit het een klomp acties in werking gestel, en my gebed is dat ek regtig vir julle die waarde en die belangrikheid van Hemelvaart sal communiceren vanavond. Nou, ek en Tiffany het een movie gekyk met die naam Togo, wat gaan oor een Siberian Husky, en sy eienaar Leonard Sepla. Nou, as jy die movie gekyk het, sal jy verstaan hoe inspirerend hierdie movie is. As jy nog gekyk het nie, doen jy self een guns. Maar, wat gebeur is, hierdie hond, Siberian Husky Togo, en Leonard Sepla, bly in een klein dorp in Alaska met die naam Nome. En hulle het die kinders van hierdie dorp gered. Die ware verhaal speel af in die vroege 1900s, in die middel van winter. Een klomp van die dorpse kinders is gediagnoseer met een wit seerkeel, of anderstens bekend as difterie. Dit is een siekte, en hierdie siekte is akiet en lei gewoonlik na die sterwe toe. En hierdie dorpse kinders is allemaal gediagnoseer met hierdie siekte, en die hospitaal-eienaar besef dat hierdie kinders is in die moeilikheid. Nou, omdat die dorp so ver was van die besige samenleving, was daar nie altyd bekwame medisyne gewees om die kinders te kan ondersteun tydens daar die tyd nie. En toe die siekte uitbreek in Nome, het hulle nie die regte medisyne gehad nie, en moes iemand die erge winterstorms, sneeuwstorms aandurf. En dit is toe nou Sepla en Togo op die scene kom en die belangrike reis aanvat. Statistieke wys dat die storms wat hierdie slee ingegaan het, het tot en met 120 km winde ervaar. Dit was minus 50 grade Celsius en Leonard en sy honde het 'n totaal van meer as 400 km gereis op 'n slee. Nou, ek weet, 400 km is ver in 'n kar, en as jy kinders het en jy is op pad Durban toe, dan weet jy 400 km is regtig baie. Is ons al daar? Maar nou, veronderstel, jy vind jouself in hierdie situasie, dis 'n sneeuwstorm, 120 km per uur winde, dis minus 50 grade Celsius daar buite, in die sneeuw, meer as 400 km wat hy op 'n slee gereis het. En hy doen dit om die dorpie se kinders te red, om antioxidant te kry om die kinders te red. Nou, alhoewel hierdie story baie inspirerend was, en ek so 2 of 3 trane geprik het, net 2 of 3, het iets anders te vir my baie uitgestaan. Voordat ons die movie gekyk het, het Tiffany vir my gesê, sy het eindelijk een ander movie gekyk, wat baie dieselfde is, maar die movie se naam is Balto. En as jy die story ken, sal jy verstaan, daar was eintlik miskommunikasie gewees met die reële saak. Leonard en Togo
wat meer as 400 kilometer gereis het, het so net voor 90 kilometer van die dorpie Nome gestop, want Togo was beseer geweest. En toen moest hy stop by een roadhouse, en toe iemand anders te oorgevat, Gunner Kasen en Balto. En toe hulle oorvat, en net die was nou nie kort 90 kilometer nie, maar 90 kilometer gevat het, het hulle toe nou in die dorp aangekom met die regte medisyne, wat toe nou die kinders kon genees. Maar toe, in hy oomblik, was daar een journalist gewees, wat vinnig gegaan het, luister hier so, gee my jou naam, die driver, en gee my die leier hondse naam, ek wil gou weet. En hy sê toe, my naam is Gunner Kasen, en jy weet, Balto is die leier hond. En die journalist gaan sit toe die twee name, op elke liewe koerant in die dorp en die dorpe wat dan van daar af gaan. Gunner en Balto was geprys gewees as helde vir dit wat hulle gedoen het. Soveel so dat 'n monument opgerig is in Amerika in die vorm van Balto. Maar het was nie Balto en Gunner wat oor 400 kilometer gegaan het nie. Dit is Leonard en Togo. En as gevolg van hierdie, jy weet, is Balto en Gunner geken as die helde, as gevolg van 'n journalist, wat dalk goeie intensies gehad het, maar oningeligte intensies gehad het. 'N klein oorsaak het 'n groot effek veroorsaak. 'N klein oorsaak het groot gevolge gebring. En so is die verkeerde ryer, en die verkeerde hond gekrediteer. So klein oorsaak, maar so 'n verkeerde gevolg. Nou, oorsaak en gevolg is deel van ons lewens. Soos my Togo en Balto, kan dit negatief wees, maar het kan ook positief wees. Byvoorbeeld, omdat ek genoeg tyd op die golfbaan spandeer, is ek 'n bogemiddelde golfspeler. Oorsaak, gevolg. Maar omdat ek genoeg tyd op die golfbaan spandeer, is my vrou kwaad vir my. Oorsaak, gevolg. Omdat ek moeite maak om die Formule 1 wedrenne te volg, verstaan ek die sport en ek geniet dit. Maar omdat ek moeite doen om Formule 1 wedrenne te volg, is my vrou kwaad vir my. Oorsaak en gevolg. Omdat ek nie die gras gesny het nie, het ek meer tyd gehad om met die kinders te spandeer. Maar omdat ek nie die gras gesny het nie, is my vrou kwaad vir my. Moral of the story, my vrou is kwaad vir my. Nee, ek terg, sy is nie. Maar wat ek probeer kommunikeer is dat in ons lewens besef ons dat daar is iets soos oorsaak en gevolg. Daar is 'n begin en as gevolg van hierdie begin of as gevolg van hierdie aksie, is daar 'n reaksie. En ons besef dit, ons het leer dit verstaan in ons lewens. En ons het begin ons best probeer om ons oorsake te bestuur dat ons 'n positiewe gevolg op die ou einde sal hê. So, net soos dit, toe Jesus Christus opgevaar het na die hemel toe, het hy dit so mooi beplan dat dit gevolge sal hê in my en jou lewe. Die oorsaak, Jesus Christus, het opgevaar na die hemel toe. Die gevolge is astronomies. Net omdat hy in die teenwoordigheid van sy disippels was, en hy opgevaar het na die hemel toe, het dit astronomiese gevolge. En as gevolg van dit, wil ek graag vanaand vir julle vier gevolge bring van Jesus se hemelvaart. Die heel eerste ene is, dit bewys Jesus se goddelikheid. Ek lees vir ons hier in Handelinge 1 vers 1 tot 2. Theophilus, in my eerste boek het ek jou vertel van alles wat Jesus gedoen het, tot op die dag dat hy van sy apostels afskeid geneem het en na sy hemelse woning teruggegaan het. Dit was kort nadat hy sy laaste opdrag aan hulle gegee het. Nadat Jesus uit die doodheid opgestaan het, hy het oor 'n tyd van 40 dae 'n hele paar keer aan sy apostels verskyn om vir hulle te wys dat hy regtig lewe. Wat ek wil hê julle moet sien in hierdie stukkie is dat Jesus het homself aan mense openbaar na sy dood sodat hy vir hulle kan wys dat hy regtig lewe. Nou,
Ek gebruik gewoonlik hierdie voorbeeld, nee? Kom ons sê, byvoorbeeld, Roan kom nou hierso aan, hy sê, julle sal nie glo wat het gebeur nie. Op pad hiernatoe het daar een kind in die pad ingehardloop en die kar het begin gly en toe die kar gly het hy net op een goeie, jy weet, op een goeie plek vasgehaak op sy wiele, hy het so amper soos een frontflip gedoen oor die kind op sy wiele geval en hy is verder en hy het nou hier aangekom. Ons sal sê, joh Roan, jy ook mos nou, nee? Maar as Maarten nou kom, hy sê, julle sal nie glo wat het nou net gebeur nie, so nie. Gaan ek gaan, oh, ok, sê my, Maartens gaan, nee, jy weet wat, daar het een kind in die pad gehaak, op die kar het geglij, hy het oor hom geflip, hy het wie op sy wiele geval, en die persoon is hier so. Ok, ek hoor het jy sê, maar joh, maar as Ewald nou na my toe kom, en hy sê, Gryling, jy sal nie weet wat het nou net gebeur nie, nee? Dis drie mense wat sê, luister, die dat nou net een kar, een frontflip gedoen oor een kind, en hy is hier so vandag, en alles is ok. As 10 mense na my toe kom vanavond, as Stevie en ander mense, en allemaal na my toe kom en sê, luister, jy sal nie glo wat dit nou hier gebeur. Ons is nie eers oor 500 die nie, maar ek beloof jou, as jylle allemaal vir my kom sê, daar het een kar, een frontflip oor een kind gedoen, dan gaan ek het glo. En wat gebeur het is, die 40 dae voordat Jesus na die hemel toe gevaar het, het homself openbaar aan mense. Nou, Lukas, die skrywer van Handelinge, sê vir ons dat hy dit aan 'n klomp mense gedoen. Maar Paulus geef ons die regte antwoord. Hy sê in 1 Korintiërs 15 vers 4 tot sê, hy sê, maar die skrif het ook verder voorspel, dat hy begrawe sy word en dat God hom na 3 dae weer lewendig sou maak. Net so het dit toe ook gebeur. Petrus het hom eerste gesien en nadat hy lewendig geword het, en later het al 12 sy getrouste volgelinge hom gesien, daarna het hy aan 500 mense gelyk verskyn. Party van hulle is al dood, maar die meeste van hulle lewe nog. 500 mense. Ons het by ons werk, het ons net 2 mense nodig om 'n kinderstorie te vertel, dan glo ons dit. 500 mense het gegaan, ek het Jesus gesien, lewendig, opgestaan uit die dood. Jesus is lewendig. Maar, die 40 dae wat hulle besig was, het Jesus homself aan mense bewys. Maar nie net die 40 dae nie, die hemelvaart self wys vir ons dat Jesus Christus is wie hy gesê het hy is. God en mens. En hy is opgevaar en hy sit aan die regterhand van God, van waar hy sal kom om te oordeel. Hierdie moet iets binnen my jou wakker maak, dat Jesus is regtig God. Hy het opgevaar en hy sit nou aan die regterhand van God, die almagtige, sy verdiende plek. Met hierdie oorsaak volg daar 'n vraag. Sit ek en jy Jesus op sy verdiende plek as goddelike koning in ons lewens? Want die hemelvaart moet vir ons sê dat wat hy gesê het voordat hy dood is, hy het gesê hy gaan sterf, hy het gesê hy gaan opstaan, hy het gesê hierdie dinge gaan gebeur, toe gebeur dit, hy het opgestaan en hy vaar nou op na die hemel toe. Dit beteken Jesus Christus is nie net 'n malman nie, maar hy is wie hy sê hy is. En dis God in mensvorm. Hy is 'n goddelike. En gee ons hom daardie titel as God en koning van ons lewens, want die hemelvaart, die oorsaak van die hemelvaart, moet daardie gevolg in my en jou lewe hê. Nog 'n punt, nog 'n gevolg is, toe Jesus opgevaar het na die hemel toe, toe rus hy ons toe. Ek lees vir ons in Lukas 24 vers 49, My Vader het ook nog 'n baie groot geskenk vir julle. Ek gaan hierdie geskenk binnekort na julle toe stuur. Wag net nog so klein rukkie hierso in Jerusalem. Een van die dae gaan julle met baie groot krag direk uit die hemel toegerus word. Jesus kom en hy sê vir sy disippels in hulle teenwoordigheid, sê vir hulle, luister hierso, ek gaan nou gaan, maar ek gaan vir julle 'n helper stuur. Ek gaan vir julle iemand stuur wat julle gaan help, wat vir julle krag gaan gee om te doen presies
wat ek julle vra. Jesus verduidelik vir sy disciples dat sy hemelvaart sal veroorsaak dat hulle die Heilige Gees sal ontvang. En die Bybel is baie duidelik dat die Heilige Gees ons die nodige vrug, die nodige gawes en die nodige krag sal gee om te doen wat God van my en van jou vra. Jesus het hier die Heilige Gees vir ons gegee om een verskil in ons eie lewe te bring en so ook in die mense naby ons. Hier die krag, die Heilige Gees is vir ons gegee om mense lief te hê soos onsself. Paulus verduidelik dat dieselfde Gees wat Jesus Christus opgewek het uit die doodheid, lewe vandag binne my en jou. Nou as dit die waarheid is, my hart breek constant as mense vir my sê, maar dis moeilik om 'n Christen te wees. Dis so moeilik om te doen wat die Here van my vra. Is dit moeilik of maak jy staat op jou eie kragte om dit te doen? Want die Here sê, die Heilige Gees sal jou help. Jesus sê, kom na my toe, want my juk is sag en vol liefde. Nou, as Christenskap so moeilik vir ons is, verstaan ons dit dan verkeerd? Ek dink so. Ek dink ons vertrou op onsself om perfect te wees. Ek dink ons vertrou op onsself om die regte ding te doen en sê, en Jesus sê, my kind, ek het vir jou die Heilige Gees gegee by Hemelvaart. Het ek hom uitgestuur, sodat jy die nodige vrug, gawes en krag het om te doen presies wat ek van jou vra. Jesus se Hemelvaart het veroorsaak dat ons toegerus is om elke opdrag te volg wat hy vir ons gee. Met hierdie oorsaak volg die vraag: hoe afhanklik is jy van die Heilige Gees in jou lewe? Wanneer jy keuses maak, gaan jy en jy counsel die Heilige Gees? Ja, Here, is hierdie die regte keuse? Wanneer jy, voordat jy uitgaan in die dag, vra jy die Heilige Gees om jou gedagtes te beskerm van dit wat jy weet jou aflei van die Here af? Is jy afhanklik van die Heilige Gees of maak jy staat op jouself? Nog een gevolg is, dit stel ons aan as medewerkers. Jesus se hemelvaart stel ons aan as medewerkers. Ek lees vir ons Johannes 20 vers 21 tot 22. Jesus praat toe verder, vrede vir julle. Julle weet die Vader het my met 'n boodskap na die wêreld toe gestuur. Net so stuur ek julle nou. Toe blaas Jesus oor sy volgelinge met die woorde, ontvang die Heilige Gees. Jesus sê, ek gaan nou na die hemel toe en ek gaan aan die regterhand sit van God. Maar nou het jy 'n werk om die boodskap wat God vir my gegee het om uit te bring, daai boodskap moet jy nou uitvat. Ek wonder of jy al gesien het. Soos wat jy by die kerk uitry, is daar seker twee bordjies wat sê, jy tree nou in jou sendingveld in. Dis nie net verniet daarso nie. Ons roep julle en ons sê, luister, ek herinner jou, toe Jesus na die hemel toe gegaan het hy gesê, ek en jy is nou verantwoordelik. Ons is medewerkers in die goeie nuus. Ek en jy moet mense gaan vertel van die goeie nuus. O, Gryling, dis moeilik. Ja, ek gaan nou weer terug na die vorige gevolg toe. Met die Heilige Gees is enigiets moontlik. Inteendeel, dis ons gesegde hier by Kruisweg. Met God is enigiets moontlik. Maar ek het nog nooit iemand gesê, nadat hulle vakantie gehad het, dan kom hulle, ja nee, ons is nou in Mauritius gewees. Oh, jy weet, niemand doen dit nie. Of hulle gaan, oh yes, ek was nou in Nysna gewees. Dis terrible gewees. Rarig, wat het gebeur? Nee, ons het onsself geniet, soos gewoonlik. Ons gaan en ons sê, raai waar was ek? Wil jy my foto's sien? Nee? Hoekom? Want is goeie nuus. Ek het goeie nuus om vir jou te vertel. As ons hoop nie dat ons vasgevang is in hierdie, maar as iemand die lotte wen, gaan hulle gaan, oh ja, ek het nou net 15 miljoen rand gewen. Arme, ek is oupa eil. Niemand gaan dit doen nie. Hulle gaan gaan, raai, wat het nou net gebeur? Ek het goeie nuus om vir jou te vertel. Jesus sê, daar is goeie nuus. Kruisweg. Dan gaan ons na mense toe en gaan, gloe jy in die Here? Jesus sê, my kind, jy verstaan dit verkeerd, dis goeie nuus. Dis nie, moet nie skaam wees vir dit nie,
Dis goeie nuus. Dis beter as die Lotte. Dis beter as Mauritius. Dit is die ewige lewe saam met ons Skepper en ons Redder. Jy tree nou in jou sendingveld om die goeie nuus te gaan versprei. Jesus se hemelvaart, die oorsaak, volg die vraag: is ek besig om die liefde van God te versprei in die harte van mense in my lewe? Is ek besig met die regte dinge? 'N laaste gevolg van Jesus se hemelvaart is, dit bring vir ons bo natuurlike vrede. Ek lees vir ons in Matteus 28 vers 20. Leer hulle en lei hulle dan in alles wat ek vir julle geleer het. Vertel hulle hoe belangrik dit is om aan my gehoorsaam te wees en doen wat ek vra. En wees verseker, ek verwag nie dat julle dit alleen moet doen nie. Elke dag, tot met die wederkoms, sal ek by julle wees. Weet julle wat is die lekkerste ding van versekering? Is dat wanneer ek in iemand anders te vasry, het ek vrede. Wanneer iemand anders te in my vasry, het ek vrede. En ek hoef nie uit te klim en, wat het jy nou gedoen nie? Ek gaan, dis oké, okay, dis wereldse goeders. Ons gaan het vervang. My way versekering. Verseker versekering. Santam versekering. Ek is nie hier so om vir julle korttermyn versekering te verkoop nie, maar Jesus sê so, ek verseker julle, ek dink nie jy moet dit alleen doen nie. Ek gaan elke oomblik saam met jou wees. Ek lees vir ons nog in Johannes 20 vers 21. Jesus praat toe verder. Hy sê vrede vir julle. Vrede vir julle. Julle weet die Vader het my met 'n boodskap na die wêreld gestuur, net so stuur ek julle nou. Toe blaas Jesus oor sy volgelinge met die woorde ontvang die Heilige Gees. Ek word as ek dink aan vrede word ek konstant herinner aan as God vir my is, wie kan teen my wees? En as Jesus hemel toe gevaar het, soos wat 500 mense sê hy lewendig was en sy disippels gesê het, ons het gesien, hoe gaan hy in die hemel in? Dan kan ek hom vertrou dat hy vir my bonatuurlike vrede gaan gee. Jesus se hemelvaart bring vir ons vrede. Bonatuurlike vrede. Vrede wat die wêreld nie vir ons kan bring nie. Jesus het gesê dat as hy na die Vader toe gaan, gaan hy vir ons 'n plek gaan maak. 'N plek gaan regmaak en hy gaan weer terugkom en hy gaan ons kom haal. En dan kom haal hy sy parels. Die hemelvaart veroorsaak dat ek en jy hom kan vertrou, dat hy God is en dat hy by sy woord sal bly al kos dit sy lewe. Om op God te vertrou bring vir ons bonatuurlike vreugde wat ons vrese vanmôre laat verdwyn. Nou ek verstaan dat lewe is moeilik. Inteendeel, die Bybel waarsku ons daarteen. Lewe is moeilik. Maar Jesus bring vir ons bonatuurlike vreugde. Ek wil hê jy moet gou-gou dink aan die moeilikste omstandighede wat jy al deur was. As jy nou konstant of as jy nou besig is daarmee, wil ek hê jy moet daai gevoel voel. Ek verstaan lewe is moeilik. Maar die vrede wat die Here vir ons bring, laat daai bekommernisse en vrese verdwyn. Maar ek kan dit nie so goed vir jou kommunikeer soos 'n video wat ek nou vir julle gaan speel nie. En in hierdie video wat jy gaan kyk, wil ek hê jy moet jouself in die vrou se skoene sit. Kom ons kyk saam. Abby, I've got Jesus on line one for you. I haven't got time right now, Paula. Okay, sorry, Jesus, she hasn't got time. See you tomorrow, Rob. See you tomorrow, Abby. Thank you.
Jesus, not I'm now. Like, okay, sorry, Jesus. See you tomorrow, Rob. See you, Abby. Jesus. Yeah. Fine. Paul. See you tomorrow, Rob. See you later, Robbie. Ongeag jou omstandighede, ongeag jou situasie en die gevoel wat jy beleef, ek wil jou herinner, Jesus het opgevaar naar die hemel toe, en hy sit aan die rechterhand van God, waar hy vir ons plek gaan maak het, en hy kom weer, en hy gaan ons kom haal, waar ons geen meer pijn, geen meer lijden, geen meer seer gaan ervaar nie. Jesus Christus, het vir ons gelewe. Jesus Christus het vir ons doodgegaan, maar hy het weer opgestaan. Hy is levendig, en hy het opgevaar naar die hemel toe. Alle eer kom hom toe. Hy is Yeshua. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, Here, dankie vir wat u gedoen het deur Jesus Christus. Dankie dat ons kan rus in sy lig. Dankie dat ons kan weet dat dit wat gebeur het op hemelvaart is soveel groter as wat ons selfs kan dink aan. Here, mag ons as Christene hier vanaand regtig 'n hartsverandering laat plaasvind deur om te glo in Jesus en dit wat hy vir ons kom doen het. En Here, mag die hemelvaart ons herinner dat hy is wie hy sê hy is, die Seun van God, God homself. Dankie Vader, vir alles wat u reeds besig is om te doen. Dankie dat u ons vooruit gaan. Dankie dat u ons lief het en alles ten goede draai vir die wie u lief het. Ons bid nie omdat ons het verdien nie, maar in Jesus Christus naam. En ons allemaal sê saam, amen en amen. Baie dankie dat julle die hemelvaart saam met ons deurgegaan het, dat julle saam gedeel het daarin. Ek seën julle in die naam van Jesus. Mag julle herinner word aan dit wat hy vir ons gedoen het. Ons wil julle elkeen nooi om 'n lekker koppie sop en 'n bietjie brood saam met ons te kom eet. Laat ons mekaar kan geniet, so moenie haastig huis toe wees nie. Ons gaan dan nou staan en 'n laaste slotlied saam sing. Tot ziens. Die weg in die waarheid, verschil, verschil.
Jullie hoor.